Jou daaglikse CLF inspirasie. 'N Wonderwerk van God. Toe sê die Here vir Gideon: "Daar is nog te veel." Ons lees dit in Rigters 7 vers 4. Gideon was ook een van die rigters van die volk. Die Midianiete was vyande van die Israeliete. Hulle het die Israeliete baie laat swaar kry. Daarom het die Here vir Gideon geroep om soldate bymekaar te maak om teen die Midianiete te veg. Gideon het baie soldate bymekaar gekry. God het egter vir Gideon gesê dat daar te veel manskappe is en dat hy hulle moet minder maak. Van die 22.000 het net 10.000 man oorgebly. Die Here sê toe dat hulle nog te veel is en dat hy hulle net met 300 man sal laat wen. God het hulle gehelp om die Midianiete te verslaan. Uiteindelik het Gideon en sy handjievol soldate nie eers geveg nie. Hulle moes net hard op hulle trompette blaas en skreeu vir die Here en vir Gideon. Die Here het die Midianiete so laat skrik dat hulle mekaar begin doodslaan en gevlug het. So het God gewys dat hy wonders kan laat gebeur. Vandag nog doen God wonderwerke. Ons moet net die Here vertrou, vir hom vra, dan sal hy ook in ons lewens wonders laat gebeur. By God is niks onmoontlik nie. Kom ons bid saam. Sterke Here, dankie dat U ook in my lewe wonders kan laat gebeur, sodat ek die sonde kan oorwin. Amen.